Hallo, ek is Neil Maree en ek is by Van Zyl Staalwerke. Ons stal weer uit by Nampo hierdie jaar en ons is seker al so 25 jaar hier. Ons is op standplaas F3 en F4. Ons het hierdie jaar het ons die grootste deel van ons hele implementereeks hier. Ons implementereeks strek oor meer as 50 implemente en van daai 50 implemente is omtrent almal van hulle hier. Dit strek nou van 'n ballaaier af in die veebedryf tot snymasjiene en dan gaan ons reg deur ons tandimplemente is 'n groot deel van ons implementereeks wat hier is. Dit is subsoilers, skoffels, vibroflexe en dan self vir jou graanbedryf, die tapkarre. Ons het tapkarre hierso, ons het 'n reeks van 4 verskillende tapkarre en dan het ons ook ons rolsif hierso en saam met die graanbemarking is eintlik dan nou maar ook al die sleepwaens en dan is ons reeks van tipwaens. Ons tipwaens strek oor seker omtrent so 10 verskillende implemente. Dit is nou van 'n 3 ton tot en met 'n 18 ton grootte reeks wat ons beskikbaar het, waarvan die meeste van hulle op Nampo uitgestal word. So soos wat almal seker weet, is hierdie weer eens 'n uitdagende stroopseisoen wat voor lê met graan en saam met die graan, soos wat ons gesê het, bied ons 'n reeks van tapkarre en saaitippers aan, maar dan ook ons rolsif wat ons al vir omtrent 30 jaar aan die mark het. Ons rolsif het ons oor die jare het ons al baie ontwikkel en verbeter en aandag gegee aan beter faktore in terme van sifaksies. Ons rolsif is 'n dubbeldrom aksie wat hy deur sif en hy het ook 'n kompartement waar jy dan nou jou graan of eintlik jou screenings agter kan uitsif en op 'n wa kan uitgooi sodat dit makliker verskuifbaar is. Jou graan word deur 'n auger geskuif en jy kan baie maklik in enige wa ingooi, so hy's hoog genoeg dat dit nie 'n probleem is nie. Dan selfs met die bak ook. Ons opvangbak het ons baie groter gemaak soos wat hy in die verlede was, juis om wanneer jy uitgooi vir jou 'n bietjie daai buffer te gee wanneer jy begin uitgooi en 'n wa moet weer terug gaan land toe, om dan nou daai sifaksie weer vinniger te kan maak. So die sif self is maar iets wat ek wil sê baie nodig is op enige produsent se bedryf. As daar dalk 'n probleem is met oliebome of enige ander probleem met dalk fyner pitte of gebreekte pitte en baie keer in 'n nat jaar juis met kleiner pitte of bietjie vrot pitte, dan is 'n sif iets wat baie handig te pas gaan kom. En 'n sif is ook iets wat baie maklik betaal word as jy na die sifkoste gaan kyk en as jy ook nou na die verminderde inkomste gaan kyk as jy dalk nou 'n tweede graad moet sif. Is 'n sif iets wat in 'n jaar soos hierdie jaar dalk iets is wat baie tot jou voordeel sal wees. Ons het op Nampo 'n klomp kundige mense wat op ons stalletjie is. Ons hele span is hier, so ek kom graag gesels gerus met enige van ons personeel. Hulle is hier om jou te kom bedien en oplossings te help bied en ons is daar vir elke produsent. Dis deel van ons lese, ons is vir die boer en deel van ons lese ook is, ons bou nie net implemente nie, ons bou verhoudinge ook. So kom gesels gerus met ons en ons help die pad saam met jou stap.